Ek is Hannes Noëth van Solidariteit Helpende Hand. Die Solidariteit Onderwysers Netwerk het gevra dat ons saam 'n gebed doen vir Onderwysersdag vir 2023. Sit saam met my, maak die oë toe. Ons neem 'n gebedshouding in en ons bid vir ons onderwysers en die onderwys van ons land. Ons Vader wat in die hemel is, wat 'n voorreg om te kan bid vir hierdie besondere roeping wat U op elke onderwyser gelê het. Om die volgende geslag te bekwam en toe te rus vir dit waarvoor jy hulle wil toerus, waarvoor jy hulle wil roep, waarvoor jy hulle wil gebruik. Here, ons gebed is dat jy met elke onderwyser in sy en haar gesin en geliefdes sal wees in 'n roeping wat hulle moet leef, wat nie altyd maklik is nie, wat uitdagings vra, wat offers vra. Gee hulle die moed, gee hulle die energie, gee hulle die lewenslus om ook ons volgende geslag so op te voed dat van geslag tot geslag U groot werke oorgedra word. Maak hulle dapper in hulle besluite en hulle keuses. Gee hulle onderskeidingsvermoë in elke kind wat hulle groot maak. So bid ons, Here, vir ons onderwys in die land. Ons bid dat U elke facet van ons onderwys sal seën, want dit maak dit ook vir ons onderwysers makliker. Ons kinders, ons ouers, ons gesinne, ons samelewing waarin ons leef, die onderwys oor, Here. Here, gee ons roepingsgetrouheid in die dae waarin ons leef, om ook ons samelewing vorentoe te vat met goeie, kragtige, sterk onderwys. Laat, Here, U wil geskied in die opvoeding van ons kinders. En as dit in U raadsplan so bestaan, laat ons met elkeen wat ons toer is, hulle ook help om hulle gawes te ontdek, hulle gawes te leef in hulle leefwêreld wat voorlê. Ons vra hierdie dinge in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.